Ek het ingegaan die 7de. Ja, die 7de Junie. En toe was ek al klaar in kraam, my water het al gebreek die middag. En ja, toe was ek reg deur die nag daar so in verskriklike pyn. Hulle het my geen pynmedisyne of niks gegee nie. Die volgende dag op my verjaarsdag, die 8ste, nog steeds so in pyn geloop en toe eventually het sy familie almal deurgekom en ons support en probeer dokters in die hande kry om ons te help. Hulle het gesê daar is geen ginekoloog nie. Daar is een on call, maar hy like nie om geplaat te word as hy on call is nie. En toe eventually na lang gesukkel, want dit is obviously nou heeltemal 'n droë geboorte. Toe die suster bo op my maag gespring 3 keer. Ja, met haar arm so het sy op haar maag gespring. Ja. Om te kyk of sy die kind kan uitdruk. Ja. So dit nie werk nie, het hulle hom nie aan sy skouers nie, maar aan sy kop so gevat en hom uitgetrek. Ja. En toe was hy nou al lankal sonder suurstof en was potblou geweest. Toe het hulle hom geresusciteer vir seker 15 minute voordat hy eers begin asemhaal het so. Ja, hy het vir die eerste 2 dae van sy lewe niks kos gehad nie. Maar hy is eintlik 'n baie Die tussen mamma en papa baie goeie was. persoonlikheid. Hy kom maklik oor die werk met sy sissies en deel maklik en Ja, oké. is eintlik hy is daai soetstout seentjie wat sissie se hare sal trek of iets wegsteek van haar of so iets. Dis regtig cute ouetjie. Ja. As hy kon loop en hy was normaal, dink ek hy sou 'n stout enetjie Ja. gewees het. Dis hande vol gehad het. Brits, maar weer. Kom pas op as hy skop daai mens. Is hy, buddy? Britsie, loop. Gaan lê, knie op. Eerstens die operasie op sy voetjies. Daar's 'n operasie wat ons van gehoor het wat jy hierdie sy Achilles tendons kan verleng. Dit sal sy voet meer beweging kan gee. Ja. Waarmee hy kan loop. En dan kan hy vir botox en inspuitings en goed gaan wat die spiere kan help, so dan die moontlikheid dat hy miskien kan loop is bietjie groter, so ons hoop maar. Maar dis ook maar Maar ons maak onsself maar gereed dat hy dalk nie gaan kan loop. Ja. So, En dan seker spraakterapie. Ja, al sy soveel terapie as wat hy moontlik. moet kry, gaan ons definitief vir hom kry. En wat ons ook beoog om te doen is dat om seker te maak as iets met my en haar gebeur, dat hy nie 'n probleem gaan hê nie. Hy gaan sy blyplek hê wat in sy naam is. Alles gaan na haar trust toe gaan. Trust in sy naam. Baie mense dink nie ons doen hierdie nou vir ons eie benefit nie. Wat nie waar is nie. Ons gaan al die geld in 'n trust insit op sy naam. Al die geld gaan moet deur mense gaan om uit te vind is dit vir Seth en al daai goedjies. So dis nie dat ons die geld vir onsself kan gebruik nie.